Die landskap is ongelooflik hier rondom ons. En soos ek elke oggend as ek by die plaas inry, dan ry ek verby die groot kanon. Stellenbosch het nie 'n tekort aan berge nie. Nee. So die landskap is ongelooflik hier rondom ons. En soos ek elke oggend as ek by die plaas inry, dan ry ek verby die groot kanon daar teen die pad. En dan ry jy so verby die Paul Sauer blok wat so aan jou regterhand sit, as jy van die pad se kant af inry en verby die, ons het so akkerwoud waar jy ry tot by die plaas se ingang. En dan ja, ons sit so in 'n tipe van 'n vallei met die hange van die berg rondom ons.